Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is in die kombuis saam met chef Jacqueline Venter. Hoe gaan dit met jou, dame? Oh, goeiemôre, hoe gaan dit met jou? Maar ek moet keer of dit gaan beter. Ah, Dis 'n lekker môre. Wonderlik. Lekker môre. Peer, wat maak ons? Ek is bekommerd oor die pinkigheid, want ek wil pink hê. Hoekom is hier nie pink in die ding wat ons maak nie? Kyk, hy het pink kersboom daar oor jou skouer. Ja, ek staan Kyk juist net, naby kyk aan jou sodat die net. kamera hom kan sien Kan daar oor sien die hoe skouer. mooi is daai pinkboom. Het jy ook 'n pinkboom by die huis, Peer? Nee. Ja, okay, ons Nie het. pinke nie. So Peer, vandag maak ons 'n potato bake koek. Wat is dit? Kyk hierdie pragtige Aartappel. Aartappelkoek. Aartappel in sy beste vorme en eenvoudig iets wat jy vooraf kan maak. Kom op, wys jou. Laag op laag op laag en dan 'n spesiale roset bo-op en dan op die einde kroon jy hom met jou gravy. Kom ek wys jou hoe maklik is dit. Sout aartappelkoek. Het jy al daaraan gedink? Nog Jy kan natuurlik 'n soet ene maak deur soet patat te gebruik en cinnamon en sugar te gebruik en dan maak jy dit nou so. Maar kom ek wys jou hoe maklik is dit. So almal het hulle beste potato bake resep by die huis. Ja. Ek gaan nie interfereer met jou nie. Jy het jou manier hoe jy dit maak. Ek het net eenvoudig dit in rolle koekpanne gemaak en dan het ek dit op laag mekaar gesit en dan het ek kapok aartappels of mash, soos ons sal sê, gebruik as ons botterroom versiering. So is jy in, Peer, hier gaan ons. So om dit te doen, kan jy vooruitwerk. Ek's mal oor vooruitwerk. Die lewe is druk, in my huis is daar altyd iets wat aan die gang is. Het jy gesien 'n pink pan? Hoe mooi Hoe is dan dit? nou anders? Ja. Jy maak jou potato bake en dan sit jy dit of in die vrieskas of in die yskas oornag. Baie belangrik, hierdie ding moet nou lekker kan set. Kyk nou net daar, dis gewone aartappelkoek. Baie dankie. Ek het papier binne ingesit. As jy kan sien, haal ons dit nou baie versigtig af en dan werk jy net so klein bietjie rustig en jy haal jou hele koekvorm uit. Ek het nou 3 lae. Jy kan besluit hoe groot jou familie vir Kersfees is. Ja. Dan neem jy nou hierdie pragtstuk en sit dit bo-op. Kyk net hoe mooi lyk dit. So maak ons dit. So wat doen ons nou? Daar's nie eens versiersel betrokke om die ding vas te kom nie. Ja, jy kan dit net so ook los en dan lyk dit pragtig. Ja. Nou gaan ons die volgende stap. Ek Met het nou versiersel. Met versiersel. Sit dit in 'n spuitsak en dan sit jy dit bo oor jou koek. Dis gewone mash aartappels. Mash aartappels, Peer, geur hierdie ding net soos jy wil. Ek sit nou sommer so aan die kante. Dit is hoe ons bakkers dit nou doen, maar dis dieselfde beginsel, dis net met kapok aartappels. Ek dink ek verbreek jou horison vanmôre en is niks magic nie. Dis net 'n ander manier van dink. Kan jy dink hoe oulik sal dit wees as jy nou hierdie Kersfees dit op jou Kerstafel het? So versier jy hom Veral as dan jy nou. wil carbo load. Jy moet volle wen. Of glutenvry wees. Ja. Of glutenvry wees, ja. Luister, dis die tyd om happy te wees. En aartappels maak ons almal mos nou liderlik gelukkig. En jou skoonsister of jou familie het altyd so ietsie nodig wat baie spesiaal is. Ek neem nou 'n slaplemmes en ek versier hierdie koek pragtig. So hou jy nou aan tot jy tevrede is. En dan om nou die laaste ding te doen om hom af te rond. Sien jy daar sulke rosette wat ek bo-op gesit het? Ja. Right. Hoe maak ons dit? Dis die enigste ding wat jy dan nou voor die tyd baie goed kan maak. Ons gaan nou koek nou versier, Ek Peer. maak dit eers plek dat die Sien mense jy? kan sien. So hierso maak ons rosette. Nou weer eens is dit goed wat jy alles voor die tyd kan maak. Ja. Kersfees is druk, jy moet beplan, want dan sal jy survive. So jy neem 'n kilogram mashed potatoes of kapok aartappeltjies. En dan volgende 'n kwart koppie melk. Hierdie resep is op my Instagram blad en ook op die YouTube blad van die Groot Ontbyt. Ken jy al my Instagram blad se handle, Peer? Nee. Ag, Peer. Sê gou, wat se Jacqueline Venter. Regtig, soos jou naam. Glo my naam. Ja. Peer, dan sit jy sout en peper by of daai heerlike hoenderswaai wat ek altyd van hou. 3 eiers en dit word jou binding om hierdie pragtige rosette te maak. 3 eiergele. 3 eier geel. Nee, 3 eiers. Jy Vol sien nou eiers. hierdie geel. Ek het hom so bietjie gereduce, soos ons sal sê, om hom nou die kleur te kan gee. Ah, okay. Want ons koek kort so bietjie kleur. Wil jy nie maar so bietjie roer Ek meng, terwyl ek dis my werk. Baie dankie. Ek is hier om swaar goed op te tel, nie om besluite te neem nie. Ag, hy is so oulik. En dan gooi ons 30 ml of 2 eetlepels botter by. Die botter help dat hierdie rosette nou gaan karameliseer. Terwyl Peer nou Goudkleurig baie hard die werk vir niks langs my, wys ek jou dan, sit hierdie mash wat ons nou weer eens gemaak het vir ons rosette in 'n spuitsak met 'n roospatroon. Jy hoef dit ook glad nie te doen nie, maar dis hoe ek die kartels gekry het. En dan, soos ons sal sê in Engels, pipe jy dit net eenvoudig. Die oond moet nou by die tyd op 180 grade wees en dan bak jy dit in die oond totdat dit goudbruin is. Jy ken jou oond die beste, so jy moet nou nie inbel en sê hoeveel grade, hoe lank nie. Dis maklik. 180 grade en dan as dit uitkom, lyk dit so pragtig. So nou Peer, kom ons sit ons koek bymekaar en ons wys julle hoe maklik is dit. Peer, jy's sterk, né? Daai ding weeg seker, wat sou jy sê? 10 kg? Twee porsies vir my. So jy weet Peer, ek en Carlo vier ons 23ste huweliksherdenking en die koek maak ek nou Iemand verdien 'n medalje. Ek ja. Nee, jy's, ek het 'n goeie man getrou. So ou Snip is net hier agter my en hierdie koek gee ek nou sommer vir hom en dit gaan ook natuurlik op ons Kerstafel wees. Maar so sit ek die rosette dan nou bo op en kom, verdruk 'n roosmaryntak op. Dis my versiering net om die groenigheid in te bring. En dan heel laaste, maak gravy of koop dit. Glo jy dit? Maak dit of koop dit en dan Peer, gooi ons dit bo oor. En kyk hierdie pragtige stuk wat hier uit is. Kan jy sien op jou Kerstafel het jy so 'n pragtige koek en almal gaan vir jou net kudos gee vir hierdie jaar. 'n Aartappelkoek. En jy sê dis glutenvry. Glutenvry, dis aartappels en is met baie liefde gemaak en is vreeslik kreatief. Ietsie sout. Baie dankie, dis heerlik. Maar ek is verbaas dat jy iets soets gemaak het. Kan jy glo? Elke dag iets nuuts. Dis aan Jacqueline Venter. Baie dankie vir jou kookvernuf vanmôre. Dankie Peer, baie dankie. Nuwe manier om na goedjies te kyk, né? Die kant toe weer. Nee, baie dankie. Dis aan Jacqueline Venter. As ons terugkom na advertensiebreek, dan gesels Jennifer met 'n Amerikaanse gospel sanger.